is ek het voorberei in Engels, maar omdat ek meer Afrikaanse mense sal ek in Afrikaans te doen. Terloops, Marita, die mooiste Afrikaanse woord vir my is knippeldik geëet. Ek noem dit maar net. Ek wil verskil, ek het net 'n bietjie gehoor, ek kan ongelukkig nie die hele tyd al die aanbiedings bygewoon het nie, maar ek wil graag sê dat ek oortuig is daarvan, misdaad almal op alle vlakke aanraak. Nie persentasies nie, ek wil nie 20 en 30 en 50% nie. Uit 15 jaar wat ek betrokke is by dit, kan ek hier nou sê, dit agtergekom dat misdaad almal op alle vlakke aanraak. En dit is nie miskien duidelik in jou dagelikse lewe dat jy met agressie wil terug reageer nie, maar is op ander vlakke, ouens begin alkoholiste word, mense begin dwelms gebruik, jou verhoudings breek op, seksueel gaan daar probleme, fout in verhoudings, ons tel het op alle ander vlakke op. So, ek wil nie, ons moet dink dat misdaad 'n impak psigologies en emosioneel op ons het en ons gaan terug reageer met iets nie. Dit manifesteer op heeltemal ander vlakke wat ons glad nie besef nie, maar dit is die impak wat misdaad op ons het. En soos ek aangaan sal hier agterkom, dis miskien waar wat ek sê. Vicarious, die mooie Afrikaanse woord daarvoor, is plaasvervangende victimisering. Dit beteken dat as jou oom of tannie of die buurman, jy hoor daarvan, almal van ons het al gehoor, iemand is gekaap, of jy het gehoor dat daar rooilig roof was, die smash and grab, jy hoor van dit elke dag, jy maak enige koerant oop, en jy sal sien, daar is 'n probleem. Ek wil u uitdaag om enige koerant môre te koop. En vir my te bel, ek sal my nommer los as dit nodig en sê, "Haai, hier's 'n pragtige skoenmakertjie met 'n natuurtoneel op hierdie koerant se voorblad. Ek daag u uit." Koerante, die media, massa media, TV en dan ook natuurlik, jy weet, ons nasionale TV-kanale. Dit word elke dag op die nuus gebrutaliseer en in ons skele afgedruk wat aangaan. En wat interessant is, dis net die sensasionele dinge. En spesifiek, baie van dit is ook baie keer politiek gekleer, emosioneel gekleer, ek wil nie daar oor uitbrei nie, maar as jy baie fyn tussen die lyne lees, sal jy agterkom dat misdaad en trauma aan ons verkoop word. En daar's baie redes, want misdaad genereer geld, en dis waar, kyk maar na die versekeringsmaatskappye, hulle floreer, kyk na die sekuriteitsmaatskappye, hulle floreer. Jy word as 'n risiko beskou deesdae. Al het jy versekering, gooi jy jou gou-gou uit die pool uit as jy vir die derde keer huis. Dink daaraan, ek sal nou weer daaroor praat. Maar plaasvervangende victimisering, terug daarby. Dit affekteer ons op alle vlakke. Emosioneel, fisiek, slaaploosheid, het gehoor, jy kry maagsere, skielik het jy 'n veluitslag waarvan jy nie weet nie. Dit is nie omdat jy jou hande met 'n nuwe seep was nie. Dis iets wat binne in jou liggaam lê wat wil uitkom. Psigosomatiese simptome, ek gaan nou daaroor ook praat. Wat ek vir jou wil probeer sê in my inleiding is dat misdaad is 'n probleem op alle vlakke. 1, 2, die regering doen nie wat hulle moet doen. Hulle sal onderstel om sekere dinge te doen, maar alle regerings waarop wat jy gaan stem en daar's 'n sosiale kontrak. Hy is nie geskryf nie, maar ons gaan 'n sosiale kontrak aan met die regering om ons te beskerm. Daarom betaal ek belastings, daarom soek ek 'n polisiediens, daarom soek ek 'n effektiewe korrektiewe diens. Dit gebeur nie, ongelukkig, of dit gebeur so. Wat die regering doen, julle sal sien daar tweede laaste van onder en dan heel onder. Twee goeders gebeur, jy het 'n kultuur van risikobestuur. En dit beteken dat ons privatiseer nou ons tronke. Ons kry buite instansies laat hulle ons tronke kom bestuur. Dis streng gesproke die regering van die dag se verantwoordelikheid om ons veilig te hou en die wat verkeerd doen op te sluit en reg te maak, te rehabiliteer. Wat baie interessant is, in die 70s tot en met die 70s het die sogenaamde welsynsbenadering, die rehabilitasiebenadering in eerste wêreldlande nie gewerk nie. Amerika, Engeland, Kanada. Wat toe gebeur het na die 70's, die sogenaamde welfarist approach, die benadering van kom ons maak reg, kom ons wend mense af uit die systeem, het hulle afgekom met werk nie. Dit is hoekom New York en al hierdie plekke zero tolerance, die three strikes and you're out beginsel begin het. Hulle vat nie meer nonsens nie, doodstraf bestaan nog, want hulle besef hierdie rehabilitasie benadering werk nie. Wat doen Suid-Afrika? Ons het onmiddellik in 'n rehabilitasiebenadering ingegaan. Gaan kyk na korrektiewe dienste se wet. Julle sal sien alles gaan oor rehabilitasie, regstellende geregtigheid, restorative justice, afwending. So ons sit met 'n probleem. In die laaste ding daar
die regering se verdere reaksie op hierdie misdaadvlaag wat ons land ervaar, is dat hulle sekere dinge sag praat, hulle bestuur sekere dinge. En ek praat nie namens 'n politieke party nou nie, ek wil nie stem nie of iets nie, ek sê net vir u, wat gebeur objektief, dat die regering, hulle praat van governing at a distance, ek sal net nou weer daarna verwys. Die besef is daar dat misdaad, laar klas, wit, zwart, pink, vet, allemaal affecteer op alle vlakke. Maar die regering raak nie direct betrokken nie. Die regering kry instansies van buite, ons kry mense van oorsee, sogenaamde konsultante, wat miljoene rand uit die land uitvat, as konsultante en hulle bring oorseese modelle, Verenigde Koninkryk, Amerika, na ons land toe wat nie werk nie. So jy sit met 'n probleem, waar jy sogenaamde indigenous law, jy het jou traditionele reg, wat bots met die westerse reg. Mense ervaar ook trauma anders. Mense het verskillende gebruike in ons land, soos sogenaamde customs, wat nie heeltemal in sync is met wat ons voorskryf as 'n wetgewende land nie. So ons het 'n probleem en die predicament, met ander woorde, die regering voel hulle dink hulle is in beheer en hulle doen die volgende om in beheer of sogenaamd in beheer te bly. Hulle implementeer wette soos om verkeersoortredes ernstig aan te spreek. Met jou selfoon op jou in jou hand en jou bestuur word baie ernstig aangespreek en jy sien hierdie aan die radar. Kyk, die inkomste wat die verkeers vergene die venue wat jy gebruik, die verkeersoortredes genereer behalwe om jy op die werklike probleem te fokus. So alles wat geld kan maak word op gefokus, die werklike probleem word nie aangespreek nie. En as gevolg van dit, ek gaan nou graag na die hele konsep toe van begin misdaad as 'n normale verskynsel verkoop te word aan almal, die gemeenskap, die media rapporteer dit so. Is dit my vreemd dat 'n ou soos Zimbabwe of 'n land soos Zimbabwe en Bob kan wegkom met hulle wegkom en dat ouens net agteroor sit en sê dis nie 'n probleem nie. As dit in 'n Europese land was, kan ek jy verseker het was klomp ouens al klaar betrokke by die situasie daar. Ek wil voordat ek by die psigologiese werklikheid kom, want daar's baie gesê oor posttraumatiese stres, ek sal vinnig weer net daarna verwys. Wil ek eers 'n prentjie probeer verf om vir te sê hoe die siege, die massa siege geïndoktrineer is in die afgelope klompe jare. Voor 1652, voor Jan hierso met sy bootjie aangekom het, was die Hybridtale oorlog in ons land. Bloedig. Dit was groot probleme. Tussen stamme, tussen etniese groepe. Dis nie 'n westerse verskynsel wat gebring is uit die Europas of die Amerikas. Dit was hierso. Jan het nou van Riebeek, het natuurlik nie daai oom Jan waarvan jy gepraat het, hierso aan Jan. Jan van Riebeek het natuurlik ook baie skade veroorsaak in wat hy gedoen het. Ons kan maar debatteer daaroor. Ek praat van die Nederlandse invloed, ek praat van die Engelse invloed, die trek, die oorloë met die Zulus ensovoort ensovoort. Steeds toe daai tyd was daar probleme tussen etniese groepe. Dit was nog altyd daar. Wat ek vir u wil probeer sê, misdaad was 'n baie normale verskynsel in Suid-Afrika vir baie jare, apartheid. Daar's ook brutale en bloedige goed wat gebeur het, glad nie wat goed gepraat kan word nie. Maar nou kom ek al hoe nader by die punt. 1976. Ouens word gesê julle moet aggressief optree om 'n sukses te bereik, om julleself te bevry. Dit is toe so en dit werk toe so en mense is te bevry. 1994 is die bevryding bewerkstellig. Maar nou sit ons met 'n probleem. Niemand het gesê okay, hou nou op nie. Nou almal aan, want misdaad bring sukses. Ons sit met die probleem dat misdaad steeds sukses veroorsaak. Aan die ander kant is klomp jong oudjies, ek weet die gemiddelde soldaat, jy toevallig van soldaat gepraat in Amerika, die gemiddelde soldaat wat Vietnam toe is in Amerika was 19 jaar oud. Die gemiddelde soldaat in Suid-Afrika wat grensoorlog toe was, is 18 jaar oud. Nog kinders. So ons, daai ouens van die bottels krik en swaan, so aan beide partye, swart en wit, was daar dinge wat jeugdig is en nou die leiers van vandag, dis die ouens wat nou in leiding, in leierskap posisies is, is deur hierdie traumas. So geweld was vir hulle baie normale beginsel om suksesvol te wees. So dit is daai siege en daai denkpatroon wat daar werk. 'N Tweede ding wat ter sprake kom hierso is die massamedia wat iets aan ons verkoop.